Die wolbedrijf heeft in 2015 met de mededingende markt en goede marktvooruitzichten afgesluit, ten spijte van die droogte en andere uitdagings. Ons gezels met Leon de Beer, hoofdbestuurder van die Nationale Wolkwekersvereniging, oor die wolbedrijfse vooruitzichten. Leon, baie welkom. Môre Rian, dank u. Ik wil eerst weet, hoe lyk dinge vir die wolbedrijf in 2016? Ek dink het lyk baie goed. Wol is grootliks uitvoerproduk en ons vind waarde by die uitvoer, die waarde van die rand. So wolprys het in januari reeds 14% gestyg en ons is seker dat dit vir 2016 ten minste vir die seisoen volhoubaar sal wees. Ek wil weet, wat gee aanleiding tot die sterk aanvraag vir wol? Wel, wol word geproduseer op 'n omgewingsvriendelike manier, op 'n hulpbron wat hernieuwbaar is. En verbruikers is toenemend op soek na 'n produk wat op die wyse geproduseer word, so dit aan die een kant. Tweedens is Suid-Afrika baie nou betrokke by die internasionale wol tekstielorganisasie se Campaign for Wool. Prins Charles van Brittanje is natuurlik die beskermheer van hierdie kampanje. En deel daarvan is om in die verskillende lande wat by wol betrokke is, 'n wolweek te hou. En in Suid-Afrika het ons so wolweek van 29 April tot 2 Maart in 29 Maart tot 2 April in Port Elizabeth. En dan natuurlik die wolpyplyn is leeg, so enige wol wat geproduseer en verkoop word, het dadelik toegang tot die waardeketting. Leon, ek neem aan daar's 'n hele paar uitdagings in die wolbedryf. En watse uitdagings staan die wolbedryf in die gesig? Rian, sekerlik die droogte wat die landbou tref ook die wolbedryf. Dan biosekuriteit, as back and close sou uitbreek in Suid-Afrika, dan word die grense toegemaak. Dit het 'n baie groot implikasie. Ons het probleme met roofdiere, ons het probleme met wol en veediefstal, maar ons het baie projekte en dinge in plek om dit te probeer keer. Dan wil ek ook by jou weet, watter inisiatiewe die Nationale Wolkwekersvereniging in plek om die wolbedryf te ondersteun? Wel, die wolboere het 'n baie goeie verhouding met die regering en ons het gereeld met hulle samesprekings om beleidsaspekte en uitdagings te bespreek. Ons het ook 'n produksieadviesdiens wat fokus op advies na boere, 'n ekonomiese ontledingsdiens sodat ons hulle praktyke kan ontleed en aanbevelings te maak. Ons het ook 'n tydskrif, die Wolboer, wat elke 2 maande verskyn, 'n glanstydskrif wat sterk ondersteun word deur 'n nuusbrief wat inligting en advies aan boere oordra. So ons het 'n redelike groot omvattende program. Nou, julle volg 'n spesifieke benadering om opkomende boere te ondersteun en dit klink vir my verskriklik interessant. Vertel my 'n bietjie meer daarvan. Ja, dis natuurlik iets waarop ons baie trots is. Ons fokus op die kommunale en opkomende boere op die stadium van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. En ons organiseer hierdie boere in groepe, want hulle is klein boere, sodat hulle kollektief hulle wol kan skeer en die formele mark kan betree. Ons help hulle met infrastruktuurontwikkeling in vennootskap met die regering. Ons doen 'n opleiding en mentorskap program en ons help hulle met marktoegang en genetiese verbetering. Nou, toe ons met hierdie program begin het in 1997, het hierdie kommunale boere net 1,5 miljoen rand verdien uit 200.000 kilogram in die formele mark. Sure. Verlede seisoen het dit gegroei, die 200.000 kilogram gegroei tot 'n almuntige 3,8 miljoen kilogram. En die 1,5 miljoen rand inkomste het gegroei tot 131 miljoen rand per jaar. Yeah. En omdat wol 'n uitvoerproduk is, dus verdien dit natuurlik buitelandse valuta vir die mense in die mees ekstensiewe boerderygebiede van Suid-Afrika. So ons is baie trots daarop. Dit klink vir my baie interessant. Baie dankie dat jy by ons kom kuier het. Dankie. So gesels Leon de Beer, hoofbestuurder van die Wolkwekersvereniging. Vir meer inligting besoek plaaspublishing.com. Maar nou kyk ons na die jongste pryse van gewasse.